Tema van mijn boodschap vanochtend is: je mag niet hier blij nie. Je mag niet hier blij nie. En ek gaan begin vanochtend by Psalm 34, vers 2 tot 9. Ek sal die Here altijd weer prijs. Sy lof zal altijd op mijn lippen wees. Ek sal die roem van die Here sing. Die wat zwaar krijgt, zal het hoor en daaroor blij wees. Sing saam met my oor die grootheid van die Here en laat ons sy naam prijs. Ek het die Here aangeroep en hy het my geantwoord. Hy het my gebed uit alle doodsgevaar gered, hy het my gered uit alle doodsgevare. Sien, ek wil net gebed sien. Die wat zwaar kry, sien op na hom en straal van blijdskap. Hulle word nie teleurgestel nie en hulle verwagting nie. Ek is een van die ellendiges wat geroep het. Die Here het gehoor. Hy het al my benauwdhede, het hy my gered. Die engel van die Here slaan sy laar op rondom die wat die Here dien en red hulle. Kom ondervind en sien self dat die Here goed is. Dit gaan goed met die mens wat by hom skuil. Wat een amazing verklaring. Wat een wonderlijke verklaring van een individu. Ek dink, weet David se verklaring, as hy ou dier die psalm lees, staan jy eintlik verstom hoe iemand iets so goed kan verwoord ten opzichte van sy belewenis. Nou, ek het net van vers 2 afgelees, so ek gaan nou vers 1 vir julle lees, en dit gaan een baie dieper betekenis gee ten opzichte van hierdie wonderlijke verklaring van David om God te prijs, om hom te loof en wat hy doen in sy leven. En dan gaan ek kyk waar kom hierdie psalm vandaan, uit wat de omstandighede David dit geskryf het. So kom ons gaan na vers 1 toe, sê een lied van David. Hy het hom krankzinnig gehou by Abimelek, hoekom kan ek dit nou nie uitspreek nie? Die het hom weggejaag en hy het pad gegee. Gaan het weer lees, die lied van David. Hy het hom krankzinnig gehou by Abimelek, die het hom weggejaag en hy het pad gegee. So, dis hoe hierdie psalm begin. Hierdie lied wat David skryf, wat ons vandag, ek onthou, jare terug het ons hierdie psalm gesing, ek wil die Here loof, altyd prys, miskien sal van julle dit onthou. Waar kom hierdie psalm vandaan? Uit een van die donkerste tye in David se lewe. Een van die vreesaanjaendste donkerste tye. En ek gaan kyk spesifiek in die woord waar dit opgeteken is in 1 Samuel 22 vers 1 tot 3. David het daarvan af weggegaan en ontsnap na die Adulam grot toe. Sy broers en sy hele familie het dit gehoor en daarin gegaan na hom toe. Verder het elkeen wat in die moeilikheid was en elkeen wat een skuldeiser gehad het en elkeen wat verbitterd was by hom aangesluit en hy het hulle leier geword. Daar was ongeveer 400 man by hom. Daarvandaan het David na Mispa in Moab toe gegaan en vir die koning van Moab gevra, laat my ouers toch uitkom na u toe, totdat ek weet wat God aan my sal doen. David het gevlug, eerstens na Abimelek toe, en toe hy daar aankom, toe sê hulle, maar is dit nie David oor wie hulle gesê het, hy het sy tienduisende verslaan, waar Saul sy duisende verslaan het nie. En die woord sê, David het bang geword. Kom, ek gaan terug, ek is seker ek het dit, daar sit. Goed, hierna het David klaargemaak en diezelfde dag nog van Saul af weggegaan na koning Akis van Gat toe. Akis se ambtenaar het vir hom gesê, is dit nie David die koning van die land nie? Sing hulle nie vir hom in koordanse nie. Saul het sy duisende verslaan, maar David sy tienduisende. Toe David besef wat hulle sê, het hy baie bang geword vir koning Akis van Gat. Daarom het David hom voor die Filistyne waansinnig gehou. En terwyl hy by hulle was,
het hy hom soos 'n mal mens gedra. Hy het teen die deure van die poorte gekrap en sy spoeg in sy baard laat afloop, net om te oorleef. Kom Dawid, hierdie man wat al so baie van gehoor het, wat al so groot agting voor het, is 'n plek in sy lewe waar het met hom so erg gaan, wat sy lewe so bedreig word. Eerstens vlug hy van koning Saul af, sy lewe word bedreig en hy kom by Akis en daar besef hy sy lewe word weer bedreig en hy moet homself kranksinnig hou om aan die lewe te bly. Ek dink miskien kan dit wees dat iemand al in so'n situasie was, maar nie somme nie. Dat 'n koning van 'n land, dat jy bang is vir 'n koning van 'n land, soveel so, dat jy op hierdie plek bevind waar jy jouself kranksinnig moet hou. Goed? So, eerstens, hy vlug van Saul af weg, kom hier in 'n vreemde land, sy land, sy hulle herken hom, en hy moet homself kranksinnig hou om te oorleef. En dan gaan ons na die vers toe wat ek reeds gelees het. En hy vlug toe na die, van daar af vlug hy na die Adulam grot toe. En die woord sê, toe hy by die Adulam grot kom, en van die misdadigers in die omgewing hoor, dat hy daar is, het hulle na hom toe gekom. Goed? En hulle het by hom aangesluit. So toe word hy die leier van hulle wat eerstens in die moeilikheid was, wat skuldeisers gehad het, en wat verbitterd was. Bits of a feather flock together. Ne? Dawid was verbitterd, en hy het manne getrek na hom toe, wat ook verbitterd was. En hulle het by hom aangesluit. En terwyl hulle daar by Adulam grot was, waar hulle geskuil het, waar hulle weggekruip het, sy ouers het ook soontoe gekom, en sy broers, en hy vat hulle toe na koning Moab toe, en vra, sal jy asseblief vir hulle omsien, totdat ek weet wat volgende moet gebeur. So die laaste ding wat ons sien in Dawid se lewe is, hy weet nie. So eerstens, sy lewe word bedreig, hy bevind homself op 'n moeilike plek, bitter moeilike plek, hy trek ander na hom toe, wat voel soos wat hy voel, hy word selfs hulle leier, ek het al gesien, 'n ou wat baie verbitterd is, word gou 'n leier van verbitterdes, okay? Ou wat negatief is, word gou die leier van die negatiefes. Wie weet waarvan ek praat? Okay, dit is nie 'n goeie reaksie nie, maar ja. En hy kom op 'n plek waar hy radeloos is, waar hy nie meer weet nie, wat die toekoms inhou nie. So as ek het dalk net so kan saamvat, Dawid se situasie toe hy hierdie psalm geskryf het, was die volgende. Sy lewe was bedreig. Hy was te nagekom deur Saul, hy was onskuldig gejag as 'n misdadiger. Hy was vernederd. Dink jy wat se vernedering moet dit wees? Iemand wat gesalf is as die koning van Israel, krap teen die mure van die stadspoorte en sy spoeg loop in sy baard af en hy maak of hy mal is. Wat 'n vernedering vir hierdie man. Hy's baie bang. Die woord sê hy was baie bang. En hy was onseker. Het homself op plek bevind waar hy onseker was, waar hy nie meer geweet het wat die toekoms vir hom inhou nie. En ek dink vanmôre wanneer ek hierdie boodskap bring, is dit ook 'n boodskap vir my en jou. Dit is ook 'n boodskap vir my. Ek bevind myself baie keer 'n plek waar ek onseker is. En ek dink spesifiek vir die wêreld in die afgelope jaar, ek dink nie ons was al ooit so onseker soos wat ons nou is nie. Alhoewel ons dit nou al begin stabiliseer, is daar nog steeds baie onsekerheid. En ek het in hierdie jaar baie min gepraat oor hierdie pandemie. Ek wou eerder sê wat God op my hart gelê het om te sê. Maar vanmôre moet ek sê, hierdie pandemie het ons bang gemaak. Het ons onseker gemaak. Ons kom deur verskillende emosies en miskien sit jy en ja, dit was nie so erg en vir party mense was dit baie erg. Party mense se lewe was bedreig, party mense het by oop grafte gestaan. Ons is deel van die AGS Kerk. Die groot AGS Kerk, die grootste Pinkster denominasie in Suid-Afrika. En in die laaste jaar was daar
van die pastoren en hulle, of hulle gades, was net so oor die 600 wat oorlede is, waarvan meer dan 60% COVID gevallen was. So mense is daardoor geraak. Die feit dat ek en jy hier sit, is mense wat in die hospitaal was, wat in die ICU was, wat die voorreg het om vanoggend hier te sit, en door Godse genade het ons dit gemaakt. En ons is hier, maar als mensen wat daardoor geraak word, en dit het ons op een plek gebring waar ons skielik bang geword het. Bang geword het vir mense, bang geword het vir baie goed, en onzekerheid. En misschien is jy in een financiële crisis als gevolg hiervan. Ek weet als mensen wat ze bezighede, mensen wat in bezigheid het, wat verantwoordelijk is voor ander mense, sy salarisse. Weet je wat ze spanning dit veroorzaak, als je bezigheid begin afgaan, je weet families, wanneer je mensen moet ons van, weet afskal, wat ze spanning het in jou eie leven brengt. So mense gaan hierdie emoties deur, party mense voel, wel ek is te nagekom, hulle wat werknemers is, wat daardoor geraak word, wat misschien afgeleid is, wat kort tijd werk, as ek denk aan in ons gemeente, hoeveel mense dit beleef het, voel is te nagekom, en het bedreig ons levens, het bedreig ons voorbestaan, en het bring vrees, en het bring onzekerheid. Nou ek probeer julle nie hertraumatiseer vanoggend nie, ek sê net dit is waar die wereld hulle bevind, dis waar ek en jy in baie opzichte onszelf bevind, dis waar die meerderheid mense hulle self bevind. Misschien is het glad nie, die pandemie related nie. Misschien bevind jy jouself in een huwelik wat net so geword het, dat jy onzeker is. Dat jy seer gekry het. Dat het net te moeilik geword het. Dat jy voel jy word bedreig. Misschien is jou storm, nie pandemie related nie, maar jou storm is reëel. En ek dink, as ek nou praat oor een storm, en ek profeteer nou nie, dis die wet van gemiddelde, het allemaal van ons al storms beleef. Allemaal van ons weet hoe voel een storm. Allemaal van ons weet hoe voel vrees, en hoe voel onzekerheid. As jy nie weet waarmee jy gaan kos koop hierdie maand nie, as jy weet hoe dit voel, en David se situasie was baie erg, baie ekstreem, en is juist in hierdie situasie, terwijl hy by Adulam grot is, en hier sit hy en hy trek ander na hom toe, wat ook so voel, en hulle sit om die vuur, en een vir een staan die manne op, waar in die grot, en hy sê, my naam is Jandre, ek is bang en ek is onzeker. Dankie Jandre, en dan vertel Jandre sy story en allemaal huil. En dan staan Willem op en hy sê, my naam is Willem. Ek voel ek is te nagekom. En ek is ook bang en ek is onzeker. Allemaal klap van hom hande. En dan vertel hy sy story en huil allemaal saam met hom. En as ons gaan slaap daai aand is ons baie bang en onzeker. Dit klink dalk nou komies, maar dis ons lewe. As jy ou bel en sê, hey, jy gehoor hier nog een wave kom. Dis goed jy sê my, want ek het 10 ouwens op my groepie wat ek dadelijk moet laat weet. Strek na ons toe. Maar dis reëel. Wat hierdie ouwens staan en doen is nie, dis reëel, dis hulle belewenis. En een storm is reëel. Toe hy teen die mure en teen die deure krap en die spoeg by sy baard, toe weet hy sy lewe hang nie van af. Sy storm was 'n werklikheid. En so is my en jou storms is 'n werklikheid. Ons ontken dit nie. Sê nie, hy is hier daar nie, boef. Nee, storm is 'n werklikheid. Maar die profeet kom na Dawid toe, terwyl hy in die Adulam grot sit. Kom die profeet na hom toe,
En ek wil so as hierdie in hierdie hoedanigheid optree vanmôre en dieselfde vir julle skryf of sê. Maar die profeet Gad het vir Dawid gesê, jy mag nie in die skuiling bly nie. Trek weg en gaan na Juda toe. So hierdie Dawid, hierdie was nou lekker gewees. Jy het 'n fanklub gestig hier. Jy het saam gehuil, jy was saam verbitterd, en jy het dit goed gedoen. Maar jy kan nie hier bly nie. Jy sê jy mag nie hier bly nie. Waar jy nou is, is nie God se wil vir jou nie. Ek wil vanmôre vir jou sê, vrees kom nie van God af nie. Onsekerheid kom nie van God af nie. Om jouself jammer te kry kom nie van God af nie. Alhoewel jy in die storm is, is daar iets wat God vir jou sê vanmôre. Jy's in die storm. Jy's op hierdie plek waar jy so voel. Maar jy mag nie hier bly nie. Hierdie is nie jou eindbestemming nie. Hierdie is nie jou permanente blyplek nie. Adullam grot is nie waar jy gaan aftree nie, Dawid. Jy mag nie hier bly nie. Jy moet trek weg en gaan na Juda toe. So wat beteken Juda? Dis 'n betekenis hierin. Vir die ouens wat lief is vir God se woord, dadelik gaan dit oop. Goed, so kom ons voor ek daar kom. Adullam grot beteken vrees en onsekerheid. Juda beteken prys. Genesis 29 vers 35 sê, sy het nog 'n keer swanger geword en 'n seun in die wêreld gebring. Sy het gesê, hierdie keer prys ek die Here. Daarom het sy die seun Juda genoem. Die woord Juda beteken prys. Die eerste drie seuns het sy elke keer, is Lea, sy was die ongeliefde vrou, Rachel was die geliefde van Jakob. So elke keer wanneer sy swanger geword het en 'n seun in die wêreld gebring het, het sy gesê, miskien nou gaan God, gaan Jakob my lief hê. En elke keer het dit nie gebeur nie. Miskien nou gaan hy my waarde sien. En elke keer het dit nie gebeur nie. En toe kom sy by die vierde seun en sy sê, ek gaan nie hier bly nie. Ek gaan nie hier aftree nie. Ek gaan nie meer kyk na die probleem nie. Ek gaan nie meer die probleem embrace nie. Ek gaan nie meer hoop op iets wat nie kan gee wat ek verwag nie. En sy sê, hierdie keer sal ek God prys. Hierdie keer kyk ek weg van my man wat my nie lief het nie. Ek kyk weg na die verskriklikste verwerping wat 'n vrou kan ervaar. Ek kyk weg van my storm af. Ek kyk weg na wat die nuus sê. Ek kyk weg en ek kies om God te prys. En God gebruik die vierde seun Juda deur wie Jesus Christus sou kom. Nie die eerste een nie. Dit is so logies geweest. Die eerste een is eersgeboorte reg was geweldig groot geweest. God sê Juda uit hierdie plek van openbaring van nogtans sal ek in die Here jubel, sal ek juig in God my redder. Maak nie saak wat om my aangaan nie, nogtans ek kies om God te prys. En sy noem hom prys. En as hulle hom geroep het, sê prys kom hier. Prys, gaan soontoe. Sê jy so my paat nie, my naam is prys. Prys. Net weer terug te kom, jy mag nie in die skuiling bly nie. Trek weg. Jy mag nie hier bly op pity party nie. Gaan na prys toe. Begin om te prys. Nou goed, ek gaan hierdie psalm nou weer lees. So wat het Dawid gedoen? Hy het geluister. Loof die Here daarvoor. Hy het nie na Adullam gebly nie, hy het geluister. En hy gaan sit en skryf hierdie psalm. Hy sê die lied van Dawid. Hy het hom kranksinnig gehou by Abimelek, die het hom weggejaag. En hy het pad gegee.
maar hier is wat ik nou kies om te doen. Ik vat mijn tassen. Mannen, jullie kan saamkomen of jullie kan blij. Maar ik ga. Ik zal die Heere altijd weer prijs. Sy lof zal altijd op mijn lippen blij. Als je mij bellen en sê, David, het jy gehoor wat Saul nou doen? Dan wil ek een keuse gemaakt. Loof die Heere oor Saul. Loof die Heere. Man, loof die Heere, want hij is in beheer van mijn leven. Loof die Heere. Geen wapen wat in mij gesmee wordt zal voorspoedig wees nie. Loof die Heere, hy wat binnen in my is, is groter as die duivel wat in die wereld is. Loof die Heere, as God dan vir my is, wie kan teen my wees? Loof die Heere, loof die Heere. Sy lof zal altijd op mijn lippen wees. Ek sal die roem van die Heere sing. Man, as hierdie manne hiervoor begin muziek maak, sal ek opspring en ek sal die ou wees wat die hardste sing. Ek sal sing, ek sal sing, ek sal sing, as ek 'n kans kry om te sing, sal ek sing van die Heere se roem. En die wat, hierdie manne wat hier om my gekloek het, hulle sal het hoor. Hulle sal daar oor bly wees. Hulle sal daar oor bly wees. Jou fanclub sal bly wees, as jy God loof en prijs. Sing saam met my oor die grootheid van die Heere. En hier sit hulle getrek, sit om die volgende vuurtjie op pad Juda toe, en nou staan David op, en hy sê, my naam is David. Sing saam met my oor die grootheid van die Heere. En laat ons saam sy naam prijs. Kom aan boy, staan. Nee, jy is nog nie moegie. Staan. Saam sal ons die Heere prijs. So David se kruid moes verander. Ek het die Heere aangeroep. Toe hier, dan kom hulle nou tot ruste waar die Heere geprys het, dan begin hy getuig gesê, ek het die Heere aangeroep. Hy het my geantwoord. Hy het my gered uit doodsgevare. Kom ek nou vir julle vertel hoe groot is hierdie God van my. Hy het my gered uit doodsgevare. Die wat swaar kry, sien op na hom en straal van blydskap en hulle word nie teleurgestel in hulle verwagting. Ek is die een wat die ellendigste, ek is die een van die ellendiges wat geroep het. Die Here het gehoor. Uit al my benauwdhede het hy my gered. Die engel van die Here slaan sy laar op rondom die wat die Here dien. En hy red hulle. So David se ondersteuningsgroepie, die dinamika daarvan het heeltemal verander. Van saam klaar. Het hulle nou saam geprys. En David sluit hiermee af en hy sê, kom, ondervind en sien self, dat die Heere goed is. Dit gaan goed met die mens wat by ons skuil. Ek het oor die lang naweek ook hierdie skrif gebruik vanuit die ander hoek uit. Ou, Engels begin met ou. Die Engelse mense is wat weet, ou beteken ou. Dankie, gewonder of julle sal weet. As jy sê ou, dan beteken het, daar is emosie hierso. Daar is emosie. Dit is nou nie sommer net nie. Julle beter nou luister. Ou, taste and see that the Lord is good. That the Lord is good. Ja, hulle jag ons nog. Op baie stadium was die storm nie voorbij nie. Maar daar was nie meer storm in sy hart nie. Sy probleme was nog nie op 'n einde nie, maar dit was nie meer deel van hom nie. Dit het hom nie meer gedefinieer nie. Ek wil vir julle sê, die pandemie hoef nie verby te wees. Pandemie hoef ons nie te definieer nie. Het hoef ons nie te definieer nie. Ons is nog steeds, ons doen dinge veilig en sovoorts, maar dit wat uit ons mond uitkom, sê God is in beheer.
hou taste and see, dankie Marius, that the Lord is good. Ek wil vir julle die message vertaling net met julle deel, open your mouth and taste. Nou ek het, toe ek die message vertaling hierdie skrifgedeelte lees, toe gaan af my iets op. Open your mouth and taste. Nou ja, jy maak jou mond oop om te hap. Ons praat hier van 'n belewenis. Ons praat hier van iets meer as net kennis. Ons praat van wanneer jy proe, is dit 'n belewenis. In die resepteboek kan sê, as jy daai en daai by mekaar gesê, dan proe dit so. Ja, jy moet dit eers in jou mond sit om dit te proe. As jou mond sal oopmaak en God loof en prys, gaan jy proe. Gaan jy iets beleef wat jy nie geweet het, moontlik is nie. Die storm gaan al dimmer word. En God, die antwoord, gaan al duideliker word. Die probleem gaan al vaar word, vager, ek weet nie, een van die twee, gaan al dimmer word. En die oplossing gaan al duideliker word. Wat gebeur wanneer ons God loof? Is hy is nie so selfgesentreerd dat hy dit so geniet dat ons om loof en prys, dat hy dit eers iets doen wanneer ons om loof en prys nie. Nee, die verandering kom by ons. Kom by ons fokus. Ons kyk nie meer na die probleem en soek die antwoord in die probleem nie. Ons kyk na die oplossing. Ons kyk na die een wat groter is as die storm. Deur die geskiedenis van die woord en die geskiedenis van my lewe het ek soveel getuienisse van in 'n donker uur waar gekies het om God te loof en te prys en hoe God wonders gedoen het. Paulus en Silas sit in die tronk, ons ken al hierdie verhale so goed, maar Paulus en Silas sit in die tronk in hulle donkerste tyd, Paulus se donkerste tyd. Hy is flinters geslaan, is net bloed en hare. In blokke vas. Dit beteken die volgende dag sal hy heel waarskynlik tereggestel word. En die storm is reëel. Die storm is 'n werklikheid. Dis 'n feit. Maar daar's 'n waarheid. Sy naam is Jesus. En terwyl hulle daar sit, is dit asof God se gees vir hulle sê, julle kan nie hier bly nie. Julle mag nie hier bly nie. Ek dink miskien het hulle gesê, ja, hierdie is nou 'n nare ding waar ons onsself nou in bevind. Maar toe begin God se gees in hulle harte inspreek. Wat hulle eintlik moes gesê het, ek dink, as hulle in 'n postmoderne wêreld geleef het waar die kerk nou is, dit kry ek nou as ek die Here dien. Pastoor, ek het hom gedien vir 2 dae. En toe vlieg daai voel teen my ruit vas. So dis wat ek nou kry as ek die Here dien. Ek sê jou, dis nou dalk 'n stupid voorbeeld, maar as ek vir jou sê, hoeveel keer hoor ek dit? Paulus en Silas sê, nogtans sal ek in die Here jubel, sal ek juig in God my redder. Waar ons nou is, bepaal nie wie ons is nie. Dit definieer ons nie. Ons is kinders van God. En die woord sê, middernag toe begin hulle sing. Hulle het so hard gesing, dat die hele tronk het gehoor het. Dit is hard sing. Sy man het vasgevat. Hulle het gesing. En toe hulle sing, toe verander hulle fokus van die probleem na die oplossing. En ons ken die verhaal hoe God hulle uit die tronk uitgehaal het. Koning Josafat, 5 nasies trek teen hom op, dis baie. Kies enige 5 lande en dink hulle trek op 1 slag teen ons op.
Koning Josafat is bang en hij is onzeker. En die profeet sê, hier is wat jullie doen. Jullie sit die sangers voor. Jullie gaan God nou prijs. Jullie kan nie hier blij nie. Moet nie hier blij nie. Hier is niet waar jullie moet wees. Dit is die Godse wil vir jullie nie. Sit die sangers voor en die musikante. En hierdie nasie sal God prijs al die pad op pad naar die slagveld toe. En toe hulle daar kom, toe sien hulle net lyke. Toe die ouens te mekaar begin beklei. God doen een wonderwerk. Maak die saak hoe groot jou uitdaging is, jou storm is, dit wat jou bedreig nie, dit is nie te groot voor God nie. Dit is nie. As jy hom sal loof en prijs, sal hy wonders doen in jou leven. En vanmorgen is dit wat ons gaan doen. Ek hoop so vanmorgen, ek glo so vanmorgen, hierdie saad wat ek saai, val in goeie grond. En jy stap hier uit en jy sê, van vandag af, sê achter my aan, van vandag af, kom aan kerk, van vandag af, sal ek die Here loof, sal ek sy naam prijs, wat hy verdien het. Kom aan kerk, kom ons stap. Marius, gaan jullie vir ons, wat, right, vir ons een lied sing. Goed, ek wil hee, ek gaan eerst vir julle gebed doen, dan gaan ons die Here loof en prijs. Ek kan vraag vanmorgen, gaan ek jou vraag om iets te doen, om jou handen uit te steek, voor jy dit doen. It's just to surrender. Ek het vir jare was, staan ek in die kerk, ek sien mense steek hulle hande op en jy weet, het was net, ek wil so graag, wil ook weer dit doen en dan kom je hand tot hier en dan slaan die zweet hier uit en allerhande is ek en die dag toe ek sê, Here, ek wil oorgee aan u, ek wil u ook loof met my lichaam, ek wil ook dat anders sien, dat u is een werkelijkheid. Het soveel, soveel verskil gemaakt. En ek wil jou nie manipuleer om enig iets te doen nie, maar ek wil jou vraag, terwijl allemaal het gaan doen, gaan dat veel makkelijker wees. Vanmorgen gaan ek jou vraag om jou handen op te steek en net te sê, Here, ek kies van vandag af om u te prijs. U lof sal altijd op my lippe wees. En as het teken daarvan, steek ek my handen op naar u toe. Kom aan kerk, kom ons doen dit vanmorgen. Net daar waar jy staan, kan jy dit vir die Here sê vanmorgen. Here, ek kies om u te prijs, van vandag af, van hierdie oomblik af, Here. U lof sal altyd op my lippe wees. Here, ek sal u prijs, ten spuite van wat ek om my sien, ten spuite van wat ek om my beleef, ek sal u prijs, Here, ek sal nie ophou om u lof te besing nie, ek sal nie ophou om u te loof nie, ek sal nie ophou om u te prijs nie, u verdien my hoogste aanbidding, ek gee dit aan u, Here, ek wil u loof. Here, ek bid vir die gemeente, dat ons een gemeente van lof sal wees. Dat mense sal sê, as jy so toe gaan om maat, dan moet jy kan sing. Want die manne sing hier aan mekaar. Hulle loof en prijs die Here hier aan mekaar. Ek verklaar dit oor goeie nuus gemeente, in die naam van Jesus. Hier is oor alles en nog meer. Ek hou die wereld in die hand. Ek sien vergete heel gebroken is van hart, wat kan ooit vir u onmoontlik wees? Wat kan ooit vir u onmoontlik wees? Die stem maak woeste storm stil.
Wie zal tijd in beheer? Wie zal die ooit kan keer? Kom in de wat die wil. Wie is God? Wie zal tijd in beheer? Wie zal die ooit kan keer? Kom in de wat die wil. Wie is God? Wie is God? Prijs die Heere, dat sy lof altijd op jou lippe wees. Dankie vir allemaal wat so getrou saai in hierdie bediening. Mag die Heere